Hartlike goeiemôre, dit is Maandagoggend, nee, is die 2 Junie 2025. Absolute nuwe dag geskenk deur Abba Vader spesiaal vir jou en vir my. Geleentheid wat ons het om nader te kan beweeg aan Jesus. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag gaan ek bietjie eintlik ernstig met jou wil praat. Is jou saak reg met God? As die Here vandag moet kom om jou te kom haal, is jou saak reg met die Here? Het jy jou sonde bely? Ek praat nie van net ligtelik nie, maar regtig diep uit jou hart uit. Het jy Jesus Christus aangeneem as jou saligmaker, jou verlosser? En is jy gereed om jou maker te ontmoet? En met hartseer moet ons sê dat ons het gister, het ons een van ons boeties wat in Kingdom Warriors behoort het, aan die dood afgestaan. Nog diens bygewoon in die kerk, en net so, dan ontmoet hy sy maker. Is jy gereed as die Here op jou hart gaan klop en sê, ek het gekom om jou te kom haal? Weet, daar is 'n stukkie in God se woord wat sê in Spreuke 14 verse 12, hy sê, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is die weë van die dood. En baie mense, as jy hulle vra, as jy vandag tot sterwe gaan kom, waartoe gaan jy? Dan gaan hemel toe, want Jesus het 2000 jaar terug aan die kruis gesterwe vir my sondes. Ok, het jy 'n verhouding met God? Ja, ek lees so nou en dan Bybel, ek bid so nou en dan. Boeta, Susan, maak jou saak reg met God. Daar's 'n liedjie wat Sonja vir ons gaan speel daar in die agtergrond. Luister na die woorde. Maak jou saak reg met God. Daar gaan 'n dag kom wanneer die Here aan jou deur gaan klop om jou te kom haal en vir my te kom haal. En dan kan ons nie na dit wil sê, o Here, ek het nog dit en dat nie. Maak seker jou saak is reg. Hoor jy daai woorde? As jy maar net wil kom, maak jou hart reg met God. Moenie wag tot dit te laat is nie. Die Here sê in sy woord in Johannes 14 vers 6, hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader nie, behalwe deur my. Maak vandag hierdie punt. Gaan deursoek jou hart. Sê, Here, ek wil my saak regmaak met U, want ek weet nie wat môre kan gebeur nie. Nou hierdie maat van ons het nie, ek dink hy het geweet dit is vandag sy laaste dag nie. Opgestaan soos 'n gewone Sondag, maak klaar vir kerk. Ons gaan na die huis van die Here toe. En dit was sy laaste oomblik. Maak jou saak reg met God. Maak seker, as dit met jou moet of my moet gebeur, dat dit met ons die ewigheid saam met Jesus gaan wees. Ons kan nie na die tyd nie, dis te laat. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Here Jesus, dankie Abba Vader vir hierdie voorreg en hierdie eer wat ons het, Here, om net opnuut te kan vra, Here, vergewe my. Here, as daar enige iets in my mondering is wat nie vir U aanneemlik is, die Here, kom en kom was dit en kom reinig ons en kom verwyder enige iets wat nie aan U behoort nie, kom haal dit uit, Here. En Here, dat ons ons hart sal oop en reg hê voor U. Here, want U sê in die woord, ek gaan om vir jou plek voor te berei, en as jou plek gereed is, dan gaan ek kom om jou te kom haal. En wanneer is dit my en jou plek? Gister was dit Tom se beurt. Wanneer is dit my en jou beurt, my boetie en sissa? Maak seker jou saak is reg met God en moenie met die tyd speel nie. En dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie maandag. Hou vas aan Jesus Christus. Kyk op met 'n verwagting. Jou redder is op pad. Amen.